en jy? Ek het besluit om vandag 'n bietjie intro te doen op Skyrim. Moerse lekker role-playing game. Verskriklike breë spectrum game. Ja, so geniet dit. Wabalangtang. Oh shit. Ek wou nou gelees het wat daar onder staan, man, for fuck's sakes. It's a dark screen ahead of us. What is going to happen with Bethesda Games Studios? Ah, ek like nogal hierdie stem van my. Ek klink soos 'n sexy nuusaanbieder. Ag nee man, wat so musiek is hier in die agtergrond? Ek hoop nie ek word gekopyrighty. Okay, ek gaan net so 'n bietjie 'n song sing by myself want ek is bang die musiek in die agtergrond maak my copyright by Elder Scrolls wie wala bala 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 rong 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 dong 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 Skyrim. Oh yeah. Goed en julle? Man, jy lyk depro. Wat is fout? Ons het 'n free ride gekry. Skus. Wie se bush? Smells to look around. Ek het daai klaar uitgefigure. Baie dankie. Hey, hier's depro Denny. Die ou is die enigste wat sy masker dra. Sterkie vir jou. Skus tog, jy daarvoor. Jy vir my 'n braai broodjie of enigiets. Dis 'n lang pad. Okay, so om dood eerlik te wees, jy ry in 'n fucking donkie kar. Nie so lank nie, maar vir 'n rukkie. So ek het nou maar net besluit om so 'n stukkie vorentoe te skiep tot ons in die dorpie is waar die game kan aangaan. Ons is uiteindelik hierso. Nice, okay, lieflike klein plekkie. Dis 'n netjie se lapa. Het dit 'n binnebraai? Ek hoop so, want dit lyk vir my 'n bietjie moerkoud in hierdie valley. Die wolkies pak saam. Dink julle ons gaan reën kry? Praat ek met my volkin self. Hoe kyk jy my so? Check hoe kyk hy my? Ja, kyk weg. As jy weet is wat goed vir jou. As jy weet wat goed is vir jou bedoel ek. Donk nou bring. Check gou daarvoor. Daai karretjie of wat ek al donkie karretjie het 'n exhaust my broer. Hoekom as hierdie goed exhaust het, hoekom vat dit so lank om by ons destination uit te kom? Liewe biliks, maar ek dink hierso's waar ons moet wees. Want daai perd kan nie deur die muur loop nie. Let's go. Yes, dis wat gamers sê in die begin van 'n game. No, wait, we're not rebels. Ek's 'n rebel. You've got to tell them. We worked with you. This is a mistake. Mistake. Waar? Steek. Steek. Oh, damn it. Hy het vir my gelieg. Ek kan nou gaan vir 'n steek. Man, praat jy met jouself, weirdo. Oh, so mooi perkie. Kyk wat sy oulike skoene dra hy. Oh, check hoe hardloop hy. As hy, skiet hom. Oh, dit het weird gelyk. Okay, ek gaan nie hardloop nie want ek soek hier 'n pyl in die patella nie. My naam is Nord, lyk dit my. Nordaldus Gepaldus is my naam. Volgende bra. Breton. O, my bliksem. Die ou se gesig lyk soos 'n peer. Chom, daar gaan 'n klomp voeltjies kom nes maak op jou kop as jy nie pas op nie. Nee, dankie. Volgende chom. Hierdie braan het aan iemand se girl se gat gevat by die bar. Van sy oë is dikke bliksem. En check hy ore. Hy's aerodynamic. Okay, so hierdie volgende chom se naam maak my nogal excited. Hi elf. Ja man. Man, am I glad we can smoke some blunts, man. Checkie, hierdie ou is dik gerook. Die weed trek tot in sy oë. Ja, nee fok. En sy ore, nee, dit maak hom lyk soos 'n heks in Sneeuwwitjie of in watse movie speel witches, hekses, imperial. Hierdie bra lyk soos 'n low budget Prince Charming van Shrek wat sy hare donker gekleur is. Kyk hy fucking mond van hom. Dit lyk soos 'n non wat 'n suurlemoen geëet het. En hierdie ouetjie se naam is 'n kahiet. So dink julle dit beteken is dit soos 'n ander naam vir 'n kat? Kahiet. Want die ding lyk soos 'n kat. Dis soos 'n snow leopard wat se rug reguit getrek is of fucking iets, ek weet nie. Nord. Dit is die ou waar ons nou was. Hy kort 'n botteltjie shampoo, sy my vra 'n ordentlike shower. Ah, 'n lekker kort naam, Ork. Ork. Goed en jy, Ork. Die ding kan 'n waat lemoen met een hap vreet.
Liewe bliksem. Ja, jy lyk of jy 'n bietjie vrot. Hy het 'n vrot waterlemoen geëet. Red Guard. Dis seker baie vanselfsprekend. Ja, hierdie chom het bietjie lank in die son gelê. Hy het net fucking eenvoudig te lank getan. Wood Elf. Oh! Die is by verre die lelikste bliksem van die klomp. Dit is soos asof Gary 'n alien ontdek het. Die aliens het aarde toe gekom en toe iemand, jy weet, chiki lampam zim zim en toe kom die ding uit. Fok, wat noem jy hierdie ding? Lampepel. Hy lampepel, goed en jy. So ek gaan nou completely honest wees en sê ek het regtig nie die tyd om elkeen van die ouens se characters deur te gaan en te lees en te fucking weet wat se een het special abilities en wat se een nie. So ek weet nie, for some reason wil ek 'n ork wees. Ek, hierdie ou lyk net badass en jy kan sien hy het al gefight, fight. Ek meen chickie scars onder sy oog. So let's go. Ek is 'n ork. Oor na die volgende toe. Die body. Hier is weer by sex. OK. Hoe lyk 'n vrou? Is haar, kry jy 'n vrou ork? Wow, hey, Remilda. ek gaan nou nie te veel worry hierso oor die presets. Oh, dit lyk actually cool. Oh nee, dit lyk kak. Oupa ork, check hy bless. Check, ooh. Sy hare het 'n ereksie. Check al. Okay, never mind. Maar hierdie bra het cool gelyk. Wat sê? Oh nee. Hy lyk awesome. Ja, chickie, hierdie ding lyk badass. Niemand sal met hom kak soek nie. Kyk net, hierdie game het moer so baie detail. Vir iemand wat 'n content creator wil wees, hier's moer so baie content in Skyrim en ons is nou nie eers 0.5% ver in die game nie. Check al hierdie goeders, nê, nee, dirt. Jy kan jou fucking ouetjies vuil maak soos in ek weet nie of iets. En even ek het nie geweet jy kry verskillende kleure dirt nie. Ek gaan nou nie worry daaroor nie. Cheek color love lines. Hierdie ek dink hierdie ou love lines, hy lyk heeltemal te ernstig oor die lewe. Dit is goed vir nou. Laat ons aangaan na dit wat interessant is. OK, so hierso is nou waar ons karakter kan noem. So ek het sommer dadelik gedink aan Willy Wam. Willy Wam Wam. Nou moet ons wou. So hierdie naam het ek gedink vir 'n casual naam, jy weet, of Orkelies. Hy is 'n ork, hy lyk fris. Hoe spel mens Orkelies? Nee, ek hou van Willy Wam Wam. Oepsie, bietjie verkeerd getik. Willy Wam Wam. Asai, accept. Ek is baie happy met hierdie naam. Hierdie ouens vra vir jou vrae, nie eers kans om te antwoord nie. Die braas is shapeshifter. So, hey Perky, wil jy swinkie gee? Okay, never mind. Okay, it say for my something cool is about to happen of shit's about to go down. Don. Check hierdie ou se swaard. Man, jy gaan skeef loop met al daai gewig op een kant. Oh. Restore the peace. Pa. Never mind. Wie, as jy die oorspronklike Simba gekyk het, nê? Mufasa het mos ergens in die wolke in uitgeduik. Ek dink julle dis hy wat gerol het. Nee, het jy pis ou? Jy staan asof jy pipi het. Ooh, gaan hulle hierdie ou se nek afchop. Cool. Dit is gewoon baie ancient type shit hierdie. Kyk hoe. Dit almal kyk so asof dit 'n movie is. Is dit hoe movies was destyds? Ah, oh, nice. Ah! Ooh! Shit! Check al, dit selfs 'n ou klein mandjie daar regs onder vir sy kop. Wonder ek wat doen hulle met al die koppe? Soos wat ons skaapkop eet, dink julle hierdie mense eet menskop? Soos Gerda? O nee, ek bedoel Gerda. Moet ek vanaand vir ons bietjie Williekop gaar maak? Mufasa het weer ietsie gesê. Goed en jy Mufasa, kom help my. Ek wil nie my kop moet in iemand se bord lê nie. O, okay, ek's volgende. Lekker is jou lem geslyp. Ek wil 'n vinnige dood hê verkieslik. Oh.
Ooh. Weet ek. Oeh, nee, er is een draakie. Hey, drakas. Ha! Away. Ek het, ons het een tyd op een tyd een dakas gehad. Nou, hierdie is drakas. Lieve bliksem, jy like me. Check out. Oh my word, hier gaan awesome wees. Damn it. Hier begin die shit. Woo! Nice. Yes, ek like hierdie shit. Ek like action. Let's go, let's go, let's go, go, go. Okay, kan ek loop? Moet ek net... Okay, via SD to move. Fucking, ek is al lang een PC gamer. Baie dankie. Ek neem aan, ek moet vir Bertus volg. So by the way, mense moet nooit dit verkeerd opvat nie. Ek gebruik net random name waarin ek eerst denk. Ek maak nie een... Soos... Ja, nee, dit is net so. My naam is Fart. Ek het dit legally op my ID verander. Ek praat kak, want ek sê kak praat kampioen. Kom ons gaan net. Is dit die tyd vir shit nie, jylle? Ek is a... Oh! Damn! Oh! Wow! Drakas! Chill! Oh! Eida! Fucking hell, man! Jy sê, laat ek ten minste eers my steak defrost voordat ons braai. Ongeskik! Een lekker draakbub in my gesig. Space to jump. Rarig, okay. Wee! Wee! Is hier een bed? Ek wil op een bed spring. Oop! Ek moet hierin toe spring. Jy sê. Hierdie ook aan een trend vir jou. Okay, haak ek vast. Oeh, I know. Hey, springbokvel. Oh nee. Daar lyk soos iets anders. Okay. Let's go, baby. Oh, yes. Man, ek wil net gaan my chop klaar braai. Ek is nou daar. Oh, shit. Oh, cool. Drakas, kan ek jou kop wryf? Oh, wie is een goeie drakas? Oh, nee, ek wil jou kop wryf. Ek dacht, die ding is gevaarlik. Meanwhile is hy net skaam. Oh, jy het een swaard. Wat jy een swaard gekrek, soek ook een swaard. Hey, drakkie. Goed in jy. Tip. Let's go. Okay. Oh, man, jy het... Oh! Is ek nou dood? Kom, willy-wam-wam. Willy-wam-wam, willy-wam-wam, rug jou bam-bam-ram-bam. Okay. Tip. As sy. Oké, wat gaan aan? Staan ons allemaal nou samen? Of is jylle wat my kop wou afkap nou nog steeds kwaad vir ons? Of wat ook al ek gedoen het? Hey, check, hoe het jy daar boe gekom, man? Nice. Oké. Hey! Goed en jy? Oh. Kom, ek sit my knaters in jou gezicht. Joep. Nou, wat nou? Complete it. Make your way to the keep, enter the keep, with Hadwar of Ralof. Hadwar en Ralof. To Helgen keep. Gaan ons nou hel... Otjo! Ek toch is Drakas' flerk. Nice, okay. Ons het iets reg gedoen. Ek het vir oomlik getog, ek is dood daar so. Was that really a dragon? Ek weet nie wat die volk jy denk het is hier. Flying dinosaur of wat ek... Excuse. Hey, hierdie ou is een jachter. Fucking hell, dis een trofee die man. Check, hierdie ding sy hoorings kan water skep, so groot as hy. Ja, hier bly een witch, want hier is haar kar. Ek hoop jy betaal die kar wat tenminste R5, he. Ok, kat my loos. Jou. Loos. Dat sê. Yes, ek like cool. Ek like hierdie ork karakter. En hy is fris. Hierdie ou hierdie gym, hoor. Gear, ok. Wel, ek toch hy sê air. Kom, ons kry gear. Oh, okay, nice. Imperial lightweight armor. Okay, armor gaan obviously nodig wees. Een swaard, ons vat enig iets wat ons kry. Boots, extra armor, en een of ander sleutel. Okay, so ons vat basically alles wat hier so is. Tab, okay, to access your inventory. Oh, nice, jy sê my skills. Ek kan nie geloof, ons het al... Oh, cool! Check al die verskillende skills. Alles kom nou so terug na my toe. Ok, hierdie is soos meer mysterious spel type shit. Hierdie is, oh ja, soos jou social fucking, ek weet nie. Check al boe, Willy Wam Wam. Dis ook al awesome naam. One-handed, ok, ja, hier is jou combat stuff. Hier is soos waarop ek gaan focus, two-handed. Ek wil op two-handed, of nee, one-handed, want is Valentijnsdag. If you know what I mean. Pool chain. Ok. Ok, dit is fucked up. Ek het die ding gepoel en toe gebeur niks hier. Wat maak jou so special? Ek slaan jou somme.
Jackson. Kom hier, kom hier, kom hier. Dit kak funny. Kom, pull jou chain, het werk ons hier vir my nie. Oh, jy kan left en right, Tom. O, oh, het ware sterk, bliksem. O, oh, hy is nog ouwens. O, oh, frikken help. O, oh, oké, okay, wacht, wacht, wacht. Wat is M2? O, oh. Oeps. Oké, shit. Wat is my swaard? Ek het nie gekyk hoe my swaard te kry nie. Shit. Hoe kry ek my swaard asseblief? Ek het nou mos 'n swaard. O, ja, wacht. Hierso neem ek aan. Weapons. Equip. Ah, sy. Let's go. Sien, dis wat gebeur as ek 'n swaard kry. That's what happens when Papa Fart gets a swaard. Tap, tap, tap. Let's go. Kom, Hadwar, jy is fucking starig, man. We have stuff to do, places to be. Oh, wow. Amper is ek 'n ork pannekoek. Weet jy wie sou my dan wil eet nie? Ja, daai dragon is staf, ou drakkas. Kan ons nie hierdeur gaan nie. Lekker stupid. Tip tip. O, oh, nee, nou bera ek my swaard soos wat die enemies is. Ah, yes, ek like hierdie shit. Ek's gewoonlik 'n first person shooter tipe ou. Ek sal altyd wees. Maar hierdie is 'n bietjie something else for a change. Ek love dit. Search. Ja, kom ons, o, oh, okay, so jy kan obviously bietjie loot. 'n Iron Warhammer. Is hierdie beter? Oh yes, ja, hierdie is bietjie beter armor. Ek het nog eers my armor geëquip nie. Lekker fucking stupid. Dit help jy, ek kry dit goed. En dan ekoop ek dit nie. Imperial, kom ons armor up, boots. Ekskuus julle. 'N Vaart, breinvaart, daar is wel bietjie gehad. Okay. Nice. Ah. Check hoe fight hierdie klomp. Ek gaan net kyk. Oké, okay, nee, wag, ek wil inspring. Hoi! Hoi! Oh, shit, verkeerde knoppie. Ha! Oké, okay, so R is om jou weapon te bære en... Oh, dis my maaikies. So R is om jou weapon te bære en uit te haal. So ek het die idee dat het gaan baie gebeur. Reason being, ek is gewoond aan druk vir reload. Ons allemaal weet hoe belangrijk het is om die hele tyd te reload. Oh ja, ek het mos... Oeh! Use mouse to rotate the lockpick. When W to rotate the lock. To rotate the lock peak. When W to rotate the lock. Wow, rotate the lock peak. Wow. Okay. Let's try it. Nyong, nyong. Oop. So, okay. So, jy, die dingetjie gaan verskillende richtings. Dan moet jy sy sweet spot kry. Oh, dit was kak makkelijk. Oh, hier is een dooie non. Hoe kom het ons hier oopgemaak, wil ek vraag, o, oh, hier is een bykie goud. Speltoom. Hier is een speltoom, een of ander boek. Oh, gold, gold. Oké, okay, vat alles wat hier is. Oeh, nog gold. Oké, okay, ek het genoeg magica shit. Ah, nie van my sê ek wat hierdie vat hier, ek wil hier... Dit is net nie my, niks daar teen nie, maar dit is net nie my type gameplay nie. Ek is meer soos een warrior type, jy weet, ek is nie een... Magica. Oepie. Hop. O, lolo. Ja, wat sukkel ek nou so? Daar sy, daar kry ek die switch, G-spot, switch spot, wat ek al. Kom, ons gaan hier om. Oef. Hier het lelike dinge gebeur. Check al hierdie tomatiesaus. Het julle weer hotdogs geëet sonder my? Is vieslik. Sies. Search. A knapsack. Check al. A knapsack. Wat denk julle is als in a knapsack? Oh, nog lockpicks, minor healing potion. Nice. Kom, ons gaan verder. So, is absolutely niks hier binnen nie. Okay. Weet jy wat, ne? Ek voel of ek nou julle tyd mors. So, ek gaan my vingers klap en julle net fast forward tot ek uitgefigure het waar ek moet wees. Oh, nee, dit was bietjie dof. En toe was het nou eigenlijk nie so moeilik nie. Ek moes maar net bietjie verder afge... Oopies, wacht, ek wil net my swaard kry. Hop, blok, snij. Blok, snij. Blok, snij. Oeh. Wat is... Wie is my maaikies en wie nie? Ja, poeh. Oeh, Hadwar. Excuse, Hadwar. Gee ek jou so snijkie daar so by die oor daar. Ek hoop jy gaan dood. Oh!
Nice finishing move, Hadvar, amper sê ek haar orde. Oh, jy is beter as ek. Ach, come on, ek wil ook een finishing move doen. Fuck sakes. Oeh, daar is hy met die boog. Kom, ek vat hom van een onverwachte kant af. Ek gaan so beweeg. En dan, Hadvar, ou, jy is te vinnig vir my. Yes, hierdie ork kan spring, my bro. Hoi, hier is jy. Oeh, dis Hadvar. Excuse Hadvar. Ek het hierdie arme pijl van my al so geslice, dis hier is waar nie. Goed en jy? Oepies. Your stamina is low, which may prevent you from sprinting or shitting or using power attacks. Drink a potion or wait for it to recover. Ek het hier nou tyd vir potions nie, my broe. Ek moet fight. Da! Oh! Net geblok. Da's hy, yes, ek het a finishing move. Oh, yes. Ah, ek like sikke shit. I like them gruesome brutality. Okay. Kom. Kus, kan die swaard bere, poele liever. As sy. Ach, weet jy. O, ek toch amper, ek sy weer nie goed genoeg hier. Dis mos alles is mos Hadvar. My chommie, hy doen mos alles volken reg. Ek hoop hier is die sewers nie. Ek meen, hierdie mense is, dis ancient times. Ek weet nie, hulle het seker maar aan die rivier gekak neem ek aan. Maar wat moet ek hier doen? Wow, ek moet seker in die rivier kak. Oeh, oké, ek toch see is vir crouch, het lyk my dis all toe ran. Oeh, nou wag ons weer vir Hadvar, natuurlijk. Hadvar. 2000 years later. Fokken uiteindelik, man. Waar was jy? Het jy weer pap wiel gekry of iets? Oké, let's go. Ach, weet jy, moet ek jou soos 'n kind behandel? Ja, wel, duh. Fok het, man. Yes, like. Dit is jou bietjie starig, jong. Oké. Nieuwe valley, kom ek kry 'n swaard uit. Oh, nee! Ah, hier! Nee, nee. Oké, overcome your fears. Lieve bliksem. Oh, ek voel nie so lekker nie, die ding het my ek gaan aanhou slice, ek het 'n moerse vrees vir die goed. So ek neem aan dit reën buite, want dit is moerse reënspinnekoppie hierdie. Frostbite venom. Ek dink dit gaan nou belangrik wees. Dis seker ek neem aan om 'n potion te craft of iets. Hey. O, Hadvar. Jy sê ek het jou al geslice en dice soos nog iets, ou. Soos jy het in 'n slaghuis gebly en jy vergewe my elke keer. Wat 'n pel, as hy. Oeh. Yesie. Stoot 'n waantjie, papi. Ek gaan hierdie waantjie vir my huis toe vat. Hierdie ork is kakster. Check it. Oh, damn. Oepies. Oh, shit. Moes ek gaan nice and slow het. So, okay, ek het nou die waantjie te vinnig gestoot. So, okay, left control. Dit is hoe ons stealthy gaan wees. Kom, ek bere my swaard. Okay. So ons het seker nou nie hierdie ding pla nie, alhoewel kom klaar geplaat, so dit is bietjie onrealisties. Kom, is dit so donker? Ok, want ons moet stealthy wees. Kom, Hadvar! Fok, ou, jy is stadig! Ja man, hy slaapies lekker, kom ons gaan. Ek wil vir Drakkas gaan kuier. Tap. Ah, dit was. Wat so rooi, hier was ietsie. Oeh, het julle die dreuning gehoor? Nice. Ek hou maar my swaard uit, ek is bang die moerse spinnekoppe gaan weer hulle verskyning maak. As sy, ek dink ons is, yes, ons gaan buiten toe, jy. Looks like he's gone for good this time, but I don't think we should stick around to see if he comes back. Completed, unbound, okay, leaks, started before the storm, so dis seker nou die volgende mission. As sy, kom ek gee jou laaste slice. Goed gaan, Hadvar. Ek gaan jou mis. O, wil jy nou weer fight? Ram tam tam tam. Loop. Ek het genoeg gehad van jou. Ok, nou maar toe. Die volgende mission moet ek met die ou gaan praat. Jo, ok. Yes, so, dis awesome. Een moerse map. Maar, die gaan ons los vir die volgende keer.